Kom vind jou geestelike tuiste by die Tygerberg Gesinskerk. www.gesinskerk.co.za. So die reeks gaan hoofsaaklik oor 2 Timoteus 3 vers 16. Wat sê die hele skrif is deur God geïnspireer en ons werk om dit rondom die waarde wat die Bybel in ons lewens wil hê en ons probeer ook die vraag onderliggend hanteer is die Bybel werklik relevant vandag en ek dink die antwoord kom duidelik ja deur. So as jy gewonder het tot nou toe waarin dit gaan, hoop ek is nou duidelik dat ons as gemeente staan op die woord as die woord van God, die Bybel, die 66 boeke en ek sou elke week elke deel net weer wou opsom en herhaal, maar die tyd sal ons inhaal en aan die einde sal ons sit met 'n kursus en ek sal net so 'n paar minute hê om te preek oor die nuwe deel. So, maar ek wil 2 dinge elke keer herhaal, elke keer duidelik maak. Ek wil vaslegging doen in ons geestelike lewe, dat ons hierdie goeders kan huis toe vat en dit kan onthou en dat as iemand, ons het altyd, ons elektroniese meneer het gesê, as ek jou 2 in die oggend wakker maak, dan moet jy vir kan onthou. Nou die van julle wat elektronika gehad het, sal onthou, vir is very important rubbish. Is oomse wet, maar toe maar as jy nie weet waarvan ek praat nie, gaan Google het of vergeet het net, dis useless information. So, maar wat dit betref, wil ek hê, as iemand jou 2 in die oggend wakker maak, moet hierdie goeders dadelik kan uitspring as iemand jou vra. En die eerste ding, wat vir my belangrik is, is gemeente, dat ons moet vir mekaar sê, hierdie 66 boeke in hierdie Bybel, bevat nie die woord van God nie, maar is die woord van God. Ek hoop ons kan daardie waarheid vaslê in hierdie paar weke terwyl ons kyk en dit kom gedurig in ons prediking na vore, dis nie uniek tot hierdie reeks nie en dan die volgende ding wat ek ook wil vasmaak en dit is dat as ek die Here Jesus aanvaar in my lewe dan aanvaar ek sy woord. As ek die woord verwerp, dan verwerp ek die Here Jesus. Daar's nie manier om te sê, maar ek is lief vir die Here Jesus en sy kruisdood was vir my en sy opstanding was vir my, maar ek aanvaar nie die volle woord van God nie. As ek die een verwerp, verwerp ek die ander ene. As ek die een aanvaar, per definisie, aanvaar ek dan die ander ene. Deur om dit nie te doen nie, verwerp ek nie net een van die 2 nie, maar ek verwerp beide. En ons sê tog die Here Jesus is vir ons belangrik. Nou, vanoggend kom ek by een wat dalk 'n bietjie vir my moeilik is om oor te praat, want ons praat nie altyd oor die goeders nie. En ek gaan vanoggend met julle 'n interessante boodskap doen oor hoe om dwaling te bestry. Nou, ek gaan nie so seer kyk na hoe om die dwaling te bestry nie. Die van julle wat Bybelstudie boekies het, ons hanteer dit daar en ek gaan vinnig daarna verwys in die teksgedeelte. Ek wil liewer vanoggend met julle praat oor die 5 dwalings van ons tyd. 5 dwalings wat, as ek net die naam noem, gaan jy sê, dit het dalk nie in my geraak nie, maar daai goed het onderliggend aan almal van ons op die een of ander manier geraak, en ek wil hê as gemeente moet ons versigtig wees, en ons moet wakker wees, dat ons nie ons voet in een van die slagyster sit, en dat die duivel hou vaskry op ons geloof nie, want dis wat hy probeer doen. Maar, kom ons lees hier saam, in 1 Timoteus 4, en ek lees in die 83 vertaling, 1 Timoteus 4, en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 6, ek dink tot vers 16, staan ook op die raamwerk, so jy kan my volg daar in die 83 vertaling, as jy, en Paulus skryf vir Timoteus, as jy hierdie dinge aan die broers voorhou, sal jy 'n goeie dienaar van Christus Jesus wees, wat jouself voed met die woorde van geloof en die goeie leer waarvan jy 'n aanhanger geword het. Maar van onheilige en sinlose verdigsels moet jy wegbly, oefen jou liewer om in toewyding aan God te lewe. Om jou liggaam te oefen het wel 'n bietjie waarde, maar om in toewyding aan God te lewe, het in alle opsigte groot waarde, want dit bevat die belofte van lewe vir nou en vir die toekoms. Dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Met hierdie vooruitsig span ons kragte in en stry ons, want ons het ons hoop op die lewende God gevestig, wat die verlosser is van alle mense, van almal wat glo. Hierdie dinge, Timoteus, moet jy die mense leer en beveel. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is nie, maar wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag en liefde, geloof en reinheid. Totdat ek kom, dit was sy plan om weer vir Timoteus te gaan kuier, moet jy jou daarop toelê om uit die skrif voor te lees, te preek en onderrig te gee. Moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Dit is aan jou gegee deur die profesie toe die raad van ouderlinge jou die hande opgelê het. Vers 15, lê jou op hierdie dinge toe, leef daarin, sodat almal jou vordering kan sien. En dan vers 16, let goed op jou lewe en leer, volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister.
Nou, voordat ek na die raamwerk gaan kyk, wil ek jou vra om oop te blaai na die notas gedeelte, en ek wil jou vra om 'n paar notas te maak, net vir as jy dalk nie die boekie gaan lees, of nie tyd gaan kry nie, wil ek jou, kom ons sou sê, die crib notes. Wie van julle weet wat crib notes? Julle is nie veronderstel om te weet wat crib notes is nie. Wil ek julle die crib notes gee van hoe myself bestand te maak teen moontlike dwaling. So hoe myself bestand te maak, hoe myself te positioneer in my verhouding met die Here om seker te maak ek trap nie in een van hierdie slagysters wat Satan vir my opgestel het nie. En ek wil hê jy moet weet, die Bybel leer dat die duiwel loop rond soos 'n opsoek om iemand te verskeer. En jy moet verstaan, hy praat die wanneer Petrus ons waarskei, dan waarskei hy vir jou. Sê vir die ou langs en hy praat nou met jou. Ok, so die duivel loop rond, hy wil jou verskeer, en hierdie is 'n paar maniere hoe hy dit wil regkry, en dit is nie op jou raamwerk voor nie, so ek wil jou vra om dit net in te skryf. Wanneer ons vers 6 lees, kry ons die eerste ding wat belangrik is, vers 6c is op my notas, en wat Paulus vir Timoteus sê, hy sê vir hom, hou aan om jouself te voed met die woorde van geloof. So hier is die eerste belangrike ding wat ek moet doen, is ek moet aanhou, ek moet volhard om myself met die woorde van geloof te voed. As ek dit nie doen nie, is ek nie net 'n arm gelowige nie, maar kan ek nie onderskeid tref tussen wat die waarheid en nie die waarheid is nie. En dit vat ons na die tweede ding wat ek moet doen, so ek moet eerstens myself voed met die woorde van geloof. Die tweede ding wat ek moet doen is, ek moet 'n aanhanger bly van die waarheid. Ek moet myself kan oorgee aan die waarheid, en wat ons nou met 'n vorige week vir mekaar gesê het, die woord is die waarheid, julle onthou ons het dit vir mekaar gesê. So ek moet 'n aanhanger word van hierdie woord. Sien ouens, wat belangrik is vir my is, ek loop nie rond en soek wat's fout met alles om my nie. Ek word 'n aanhanger van die waarheid, en as ek 'n aanhanger is van die waarheid, dan is dit nie nodig om die hele tyd te wonder as iets verkeerd of reg nie. Ek kry die onderskeid. As ek 'n aanhanger is van die waarheid, enigiets wat nie die waarheid is nie, staan uit. Soos 'n koppie in die Vrystaat. Nou, ek hoor die wat in die Vrystaat al was. So, ek word 'n aanhanger van die waarheid. Ek is nie 'n ou wat die hele tyd gaan opsoek, wat is die nuutste dwalinge, wat is die nuutste dit. Nee. Ek wil my verdiep in die waarheid. En dit bring ons dan met die volgende ding wat ek moet doen om myself bestand te maak, is bly weg van sinlose verdigsels. En ons baie mense, en ons sal nou daaroor praat, wat allerhande stories opdis, wat 'n vers hier vat, 'n vers hier vat, 'n vers hier vat, en dan bou hulle dit rondom, en maak 'n teologie, en eintlik al wat hulle doen is, hulle rokkel jou af, hulle trek jou aandag van die Here Jesus af. So bly weg van hierdie sinlose verdigsels. Dan die volgende ene wat jy moet doen om jouself bestand te maak is, oefen jou om in toewyding aan die Here te leef. Sien, dit gaan nie net oor informatie wat ek inkry nie. Ek word nie net 'n aanhanger van die waarheid nie, maar ek werk ook in 'n verhouding met die Here. Ek wil in toewyding aan God lewe. Ek wil 'n dieper verhouding met hom ontwikkel. Gaan nie oor kennis nie, dit gaan oor 'n verhouding. En dit bring ons dan by die laaste ene is, let goed op jou leer en lewe. Jou leer en jou lewe moet ooreenstem. Hoe jy lewe en wat ek leer in die skrif moet ooreenstem. En dit sien ek ongelukkig baie keer, mense is lief vir die waarheid, hulle hou vir die waarheid, maar hulle lewe reflekteer nie dat hulle aanhanger is van hierdie waarheid nie. So som net 'n paar basiese wenke hoe om myself bestand te maak teen moontlike dwalings. Nou, miskien moet ek op hierdie punt net sê, dat hoekom ek 'n boodskap soos hierdie preek, is omdat Paulus sê, die skrif het groot waarde om in waarheid te onderrig en dan sê die vers verder, dwaling te bestry. So een van die komponente van gemeente wees en van leier wees, is om mense te help om hulle toe te rus om dwaling te bestry. So dis 'n aktiewe ding. Ek en jy moet aktief deel wees om te kyk wat is die waarheid en wat is vals en dan 'n keuse te maak vir die waarheid en daarteen te stry. Filippense 1 Timoteus 4 vers 2 sê, as jy nog daar is in jou Bybel, sê dit ook mooi. Dit sê hierdie dwaalleraars is skyn heilige leenaars wie se gewete geskroei is. En dan gaan hy verder aan hoekom jy moet die mense verbied om na hierdie mense te luister. Jy moet hulle verbied om in hierdie goed. Jy moet hulle stil maak. So met ander woorde, ons as gemeente het 'n verantwoordelikheid om seker te maak ons stap die regte pad. En dis waar hierdie boodskap gaan. As jy iewers 'n nota wil maak, ek weet nie of Kolossense 2 vers 8 op jou nota staan nie, maar voeg dit by as dit nie doen nie. En ek wil 'n definisie gee van wat 'n dwaling moontlik mag wees. Paulus skryf vir die gemeente in Kolosse en hy en ons op daar's in die boekie hanteer ons ook die 5 verskillende dwaallerings in hulle tyd. Ons gaan nou kyk na ons tyd, maar in die boekie hanteer ek in hulle tyd en hy sê een van die goed wat hy aanspreek, pas op dat niemand julle van hom af, dis van die Here Jesus af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dit is dinge wat berus op die oorleweringe van mense op wettiese godsdienstreëls en nie op Christus nie.
Ek wil jy moet hoor, hy begin deur om te sê, hierdie mense wil julle weglei van hom af. Hierdie oorlewering berus op wat mense sê en nie op Christus nie. So hier, net hier, het ons 'n samenvatting van wat belangrik is. En dwaallering is goed wat ons aandag van die Here Jesus wil aftrek. Dis goed wat ons aandag van die kruisdood en die opstanding van die Here Jesus wil wegtrek. Hierdie goeters is die goeters wat wil hê, ons moet dink, maar weet, Jesus is die manier om by die, is 'n stepping stone, is toorwoorde of wat ook al, maar moenie so vasthou aan die Here Jesus as silks nie, hier is ander goeters wat bykom. Ons het altyd gepraat in ons klasse, het ons gesê, dit is Jesus plus. So weet jy wat is ok, jy kan aan Jesus vasthou, maar dan moet nog goed bykom vir jou om gered te word. En dan moet jy weet, jy is op gevaarlike grond. En ek wil die 5 dwalings van ons tyd met jou bespreek, die 5 dwalings van ons tyd, wat ons moet versigtig wees voor, wat in ons almal van ons ken mense wat hierin vasgevang is en meeste van ons is op 'n manier minder of 'n meerder mate reeds beïnvloed deur dit en ek hoop dat die Here vir my in hierdie volgende paar minute oop deur met jou kan gee en dat ek en jy uitgedaag kan wees om terug te keer na die skrif toe sou dit nodig wees as ons weggedwaal het. Okay, so nommer 1. As jy reg hiervoor. Die eerste groot uitdaging van ons tyd, die dwaling van ons tyd is die, kom ons noem hom maar nou die prosperity leer. Die voorspoedsteologie. Die voorspoedsevangelie wat hulle noem. En het gaan iets daaroor dat elke Christen kan enige iets van God kry as hy net daarvoor vra. Mits 2 goed in plek is. Mits hy A, well actually 3, mits hy A geloof het. Hy moet sterk geloof hê. Mits hy B nie ernstige sonde in sy lewe het nie en mits hy C genoeg geld gee vir die kerk. Ek wens dit was waar. Dink jy nie, en ek kan verstaan hoekom ry daai predikante al die fancy karre, weet, want hulle leer die mense die goeders, en dis gemors, dis dit lei mense weg van hierdie Jesus af. So waarop het neerkom, God is hierdie groot ATM machine, wat jy kan gaan vra vir goed, en die ou wat die kragtigste bid, gaan die meeste kry. En weet jy wat is interessant nogal van baie van hierdie voorspoedsteoloë, dis baie arme mense wat hulle volg. Baie arme mense volg hulle, want hulle hoop hulle kan uit hulle armoede uitkom. En dan is daar ook 'n klomp ryk mense wat hulle volg, want hulle gooi weer die predikant toe onder die geld. En ek wil hê jy moet versigtig wees vir dit. Want jy kan in die struik trap deur om te dink, maar ek is siek, soos ek nou vanoggend is. So nou is daar 1 van 3 goed fout by my, in my lewe. Of ek het nie genoeg geloof nie. Klink ek 'n bietjie siekerig vir julle? Ek hou van hierdie stem, ek voel vir my so rusky. Okay, ek wens ek kon hierdie stem hou sonder om sleg te voel. Okay, so, of my geloof is nie sterk nie, of daar is sonde in my lewe, of ek gee nie genoeg geld vir die kerk nie. Nou, dis nou vir jou om te besluit wat er een het is, okay. Maar julle, dis die waar nie. Dis die waar nie, dit sit 'n onnodige las op mense se geloof, en wat dit doen is dit haal die aandag van die Here Jesus af. Dit haal die aandag en dit is eenvoudig net nie skriftuurlik nie. Ek wil net vir julle 2 of 3 versies gee. Ek koop is op die raamwerk. Wat Paulus vir Timoteus sê in 1 Timoteus 6 vers 6 tot 7, hy sê: "Hierdie godsdiens is 'n groot wins vir iemand wat tevrede is met wat hy het, want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie en ons kan ook niks daaruit neem nie." Sien, hierdie godsdiens, ons Christelike geloof, die Here Jesus is vir jou 'n groot wins. As jy hierdie verstandhouding het, dat die Here se intensie is nie om vir jou die beste lewe hier op aarde te gee nie. Die intensie van die Here is nie om vir jou te oorlaai met allerlei geld en seëninge en oorvloed en gesondheid en want weet julle wat, op die einde van die dag moes dit dan so gewees het. Die rykste mense in die wêreld moes almal Christene gewees het. Stem julle saam? As jy daai konklusie gevolg het. Tensy al die Christene hier op aarde 'n klomp palookas is en hulle geloof is te klein, hulle doen 'n klomp sonde en nou seën die duiwel sy volgelinge in die Here kan niks doen nie. Julle, dit maak nie sin nie. Dit is nie in strook met die Bybel nie. Ek weet nie hoe verduidelik hulle dit uit die Bybel uit nie. Maar hier is 'n belangrike ding. Dat ek en jy moet tevrede wees in die Here. Ek en jy moet tevrede wees met die Here dat hy ons gered het uit 'n sondige verlede uit. Ek en jy moet tevrede wees in die Here dat die kruisdood van die Here Jesus was genoeg vir my en jou en sy opstanding is genoeg vir my en jou en die krag daarin is genoeg vir my en jou om ons te red. En ons kyk vorentoe vir die ewigheid saam met die Here. En dit maak dat ek 'n bietjie verkoue en griep kan dra. Dit maak dat ek 'n bietjie swaar kry kan verdra, want weet julle wat hierdie van ons wat hier sit, die grootste probleme wat ek en jy het in wêreldterme is klein probleme. Is klein probleme. Die groot probleme wat ek en jy het,
is klein probleme in termen van die wereld. Als ik dat net Jesus' woorden ook kan aanhaal, en hier is een waarschuwing voor ons, wat graag rijk wil wees. Kom, as ek nou vir jou vraag, wie wil die later wen, dan denk ik is al klomp mense wat hulle hande nie sal opsteek nie, want hier is een kerk, maar in jou hart sê, pick me, pick me, pick me. Okay? En jy sal nie die later wen nie, weet jy, hoe weet ek dit? Want jy speel nie die later nie. Okay? Moet nie begin nie. Maar mense wat rijk wil wees, kom in die versoeking. Hulle aandag gaan in elk geval van die Here Jesus af is. En dis wat Jesus ook vir sy disippels sê, Matteus 19 vers 23 tot 24. Dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeiliker in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel dit nog sterker, dis makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Hoekom? Hoekom sal die Here Jesus dit sê? Want sy aandag is op sy rykdom. Dink aan die ryk jongman. Die ryk jongman sê, Here, ek wil U volg. Maar ek wil eintlik U dien en ek wil my geld dien. En as ek 'n keuse moet maak, dan gaan ek elke keer my geld kies. As geld, as my rykdom vir my 'n ding raak, kies ek elke keer my geld, my rykdom bo die Here. Hoe mooi. Hier is nie ryk mense wat hiermee sukkel nie. Ons is ryk mense, so net so op die kant lê. Okay, hier is mense wat 'n hunker het na nog geld. En dis hoe die duivel ons vang. Jy hoef nie ryk te wees nie. Jy moet net ryk wil wees en dit nastreef. En as jy dit doen, sal jy altyd jou rykdom bo die Here stel. Ek dink Jesus se woorde vat dit mooi saam met Matteus 6 vers 19. Sy moenie vir julle skatte hier op aarde bymekaar maak waar rot en roes dit kan verniel nie. Maar maak vir julle in die koninkryk van die Here skatte bymekaar waar die rotte en die motte en die roes nie daarby kan uitkom nie. So ek dink julle hoor wat ek probeer sê dat die voorspoedsteologie is 'n probleem want dit haal ons aandag van die Here Jesus af en sit dit op geld. En skielik het die teologie wat ek aanhang, sê, ja nie, ons dien die Here Jesus, maar die Here Jesus se naam word eintlik net 'n towerwoord, om te sê, in die naam van Jesus vra ek dit, en in die naam van Jesus vra ek dit, en dis hoe dit werk nie. Ok, kan ons aangaan na nommer 2? Nommer 2 is, nommer 1 is die voorspoedsteologie, ons moet versigtig wees daarvan. Nommer 2 is ene wat op verskillende maniere sy kop uitsteek, en dit is die sogenaamde Hebrew roots. Maar jy mag dalk daarmee te doen gehad het onder 'n ander naam, en ek gaan net verduidelik wat dit is, en dan gaan ek net so kort verduidelik en gee hoekom dit belangrik is om versigtig te wees daarvoor. So hierdie ding steek sy kop uit, van tyd tot tyd, en ek het baie keer te doen met mense wat vashou daaraan en ander wat nie daaraan vashou nie, maar hier is die vier basiese gedagtes waaraan hulle vashou. Die eerste ding is, ons moet terugkeer na die Hebreëse taal toe. Ons moet terugkeer na die Joodse maniere van doen, die Israeliese maniere van doen. En hulle sal ook vir jou sê, dinge soos byvoorbeeld, maar eintlik behoort jy die Here se Hebreëse name te bid. En daar is omtrent 12 hoofname waarvan jy al gehoor het, Elohim, Yahweh, Adonai, El Shaddai, name wat jy moet gebruik as jy bid. As jy hierdie name nie gebruik nie, dan bid jy tot 'n ander God. Selfs Jesus se naam is Yeshua, wat nou Joshua is, die Hebreëse naam vir Jesus dan nou. En dis een van die goed waarop hulle bou, die Hebreëse name van God. Nog een ding waarop hulle bou is die offers en feeste. Hulle wil hê dat ons moet dink dat die offers en feeste wat in die Ou Testament ingestel is ewige instelling. So met ander woorde, ons moet die feeste hou, die jubeljaar hou en ons moet al hierdie feeste hou en dis 'n manier om God tevrede te stel, dis 'n manier om God te aanbid en dis 'n geld manier. Okay, en dan het hulle ook natuurlik 'n terugkeer na die wette en die regulasies van die Ou Testament, die reinheidswette en al die voorbereidingswette en dan natuurlik ook die Sabbat. Nou, hulle mag dalk die Sabbat voorhou of hulle mag dalk nie, ek weet nie. Party doen en party doen nie, maar die Sabbat is een van die goed om te sê, maar die Sondag is nie die Sabbat nie, en hulle is 100% reg. Vandag is nie die Sabbat nie, vandag is die eerste dag van die week. Vir wie is dit 'n verrassing? Ek wil net sê. So die Sabbat is van son onder Vrydag aand tot son onder Saterdag aand, is eintlik die Sabbat. Nou, okay, dit gesê. Christus het gekom om ons vry te maak van reëls en regulasies. Hy het gekom om 'n verhouding in plek te sit van reëls en regulasies. In Filippense 1 vers 11 sê Paulus dit ook, in Christus kom ons geheel en al in die regte verhouding met God. Maar dis nou eintlik waar Kolossense 2 vers 16 tot 17 wat ek nou gelees het, pas op dat mense julle nie weglei met allerlei valse redenasies nie, want hulle trek julle aandag van die Here Jesus af. Nou, kom ons sou nou sê, en julle het nou al 'n paar keer gehoor, ek sê dit, ek word volgende jaar 40, nê? Nee, en dis vir my 'n ding nogal. So, in my preek het ek nou voorberei, toe ek dit nou ingebring. Kom ons sê, ek stuur vir jou 'n verjaarsdagkaartjie na my 40ste verjaarsdagpartytjie volgende jaar toe. Met 'n kaart van waar dit gaan wees.
En jy aanvaar dit, en jy kom na my partijtje toe. Daai kaartjie het net waarde, totdat jy by die verjaarsdagpartijtje was, stem jylle saam, ok? Na die verjaarsdagpartijtje het daai kaartjie enige waarde verder. Dit het niks waarde verder nie. Hoekom? Want die kaartjie se vervaldatum is op my verjaarsdag. So daarna, nou hoor wat sê Paulus in Kolossense 2 vers 16 tot 17, hy sê, daarom moet jylle nie dat iemand jylle voorskrywe wat jylle moet eet of drink, of dat jy jaarlikse feeste, of nuwe maansfeeste, of die sabbatdag moet vier nie, dis alles maar net, hoor nou mooi die woord, 'n skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. Die werklikheid is Christus. So, wat Paulus probeer sê is, luister, die Ou Testament bou alles op tot by die Here Jesus. Die Ou Testament kyk vorentoe na die kruis van die Here Jesus. Die Ou Testament is besig om ons voor te berei. Wanneer ons die Ou Testament lees, en hier is dalk 'n belangrike uitklaring om te maak, al die gebeure in die Ou Testament is nie geïnspireer deur die Here nie. Ok, David wat met Batseba buiteegtelike verhouding gehad het en dan Batseba se man doodmaak, die Here het dit nie geïnspireer dat dit moet gebeur nie. Die Here het net geïnspireer dat dit neergeskryf moet word, dat ons waardevolle lesse uit kan leer. So ons moet nie sê, o, maar David en Batseba is in die Bybel, so ek moet David se voorbeeld volg, nie? Volg julle, ek kyk net of julle nog wakker is. Ok, so, maar dit is neergeskryf om ons te vertel dat daar iemand groter kom. Daar is iets wat groter kom. Al die profete het voorspel, maar daar kom een Messias en daar kom een koning wat gaan heers en alles bou op en die vervulling van Abrahamse verbond, die vervulling van die profesie, die vervulling, Paulus sê ook, Christus is die ja en amen op al Godse beloftes. En dis ook om Paulus hier kan sê, maar al hierdie dinge, al hierdie dae, al hierdie feeste, al hierdie regulasies en alles is net 'n skaduwee van Christus. Nou wil ek vir jou vra, manne, wie van julle het 'n mooi vrou? Steek gou op die hande. Jy is in die moeilikheid as jy nou jou hand opgesteek het nie. Nou, julle, ek is baie lief vir my vrou en ek dink ook ek het 'n mooi vrou en ek gaan nie by haar staan en met haar skaduwee gesprek voer nie. Dis so skaduwee, gaan jy lyk 'n bietjie plat vandag. Dit is alles goed en wel, ok? Nee, as ek die vrou het, dan los ek die skaduwee agter. En hierdie mense in Hebrew Roots, hulle gryp terug na die skaduwee. En hoekom dit gevaarlik is, want dit trek my aandag af. Julle, vir die eerste halfuur kan dit snaaks wees my vrou as ek met haar skaduwee praat. Maar daarna, daar is 'n mooi woord wat die jong mense gebruik, raak het creepy. Ok? Nou, julle, net so, in ons verhouding met die Here, weet jy, as iemand nou wil teruggaan na die Ou Testament toe, dan gaan hy terug na tyd wat Christus nog nie gesterf het aan die kruis nie. Hy gaan terug waar mense nog self moes boet vir hulle sonde. Hoekom teruggaan? Dis 'n stryk van Satan om ons aandag van die Here Jesus af te trek, om vir ons te sê, daar is 'n ander manier, 'n manier waarop jy meer moet doen. Ok, so dit is die volgende ene. Maak hy sin. Ok, nommer 3. En ek gaan nou moet wikkel. Nommer 3. Een waarvoor ons moet oppas is humanisme. En ek wil 'n bietjie stilstaan op hom, want dis dalk meer 'n filosofie as 'n dwaling, maar hou oomblik uit saam met my. Humanisme het die laaste 30 jaar 'n geweldige invloed in ons omgewing gehad. Geweldige invloed. Humanisme gaan oor die mens. Dit gaan oor wat vir die mens goed en vir die mens belangrik en vir die mens reg is. En humanisme staan basies op twee bene, sekularisme en ateïsme. Sekularisme, ek hou van om 'n paar groot woorde gebruik, want ek probeer altyd doelwis nie groot woorde gebruik nie. Sekularisme gaan daaroor dat godsdienst moet uit skole, uit instansies, uit, jylle sal onthou 30 jaar terug was daar 'n tyd wat jy selfs, ek weet nie of jy in die bank gewerk het, selfs daar sou open met gebed en dit sou nie eers snaakse wees het nie. Elke skool het begin, elke dag het ek begin met 'n Bybelperiode. Wie van julle onthou dit? Weet julle, dis nie die kerk wat my geleer het van Simpson en van Delilah nie. Dit was die skool wat my geleer het. Ons het eksamens daar geskryf. Ek het nie baie goed gedoen daar nie, maar dit was die skool. Maar sekularisme die laaste 30 jaar, wat een van die bene is van humanisme, het gesê, nee, godsdienst moet skei. Godsdienst moet, weet jy wat, godsdienst is iets wat jy binnen in jou binnenkamer beoefen. Dis die een bene. Die ander bene is ateïsme. Ateïsme gaan verder om te sê, die godsdienst wat jy beoefen, is iets wat jy beoefen uit oorlewering uit. Daar is geen sin dat jy dit nog vandag doen nie. Om die waarheid te sê, godsdienst is iets wat ontstaan het, wat mense opgemaak het, om goed te verklaar wat hulle nie kon verklaar nie. En vandag het ons wetenskap, ons het nie godsdienst nodig nie. En humanisme staan op hierdie twee bene.
So, weet, atheïsme sal sê, weet jy wat, as jy, dis okay as jy dan nou een God wil aanbid, moet dit nie op allemaal afdwing nie. En hierdie humanisme het een probleem vandag vir ons geword, want dis een levensfilosofie, en die Engelse woord is van consumerism. Gaan oor my, gaan oor ek. En ons is allemaal okay met sekularisering, dalk nie so op papier okay met atheïsme nie, maar weet jy, as hy ou wil glo wat hy wil glo, is het okay. En eindelijk het humanisme een geweldige invloed gehad. En ek wil ons herinner om teen dit op te staan. Matteus 6 vers 33 sê, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir sy wil, dan sal julle ook al die ander dinge kry. Weet jy, as een mooie versie, wat Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 31, wat sê, of julle eet en of julle drink, doen alles tot eer van God. Maar my eerste vraag in my lewe is nie, wat is belangrik vir die mens nie? My eerste belang is om God se agenda vir my lewe te bevorder. En julle ongelukkig het humanisme uitgespoel om hierdie manier van, as ek sien my broer sondig, en ons het hieroor gepraat, kan ek hom nie aanspreek nie, want is sy saak. As ek sien my broer is besig om sy huwelik op te mors, kan ek het nie aanspreek nie, want is sy saak. As ek sien my broer is besig om van die pad af te gaan, mag ek niks sê nie. En hoekom? Want humanisme sê, weet jy wat? Daai ou kan sy eie besluite neem. En dis nie hoe ons die vroeë kerk gesien het nie. Dis nie wat God van ons verwag nie. Humanisme maak het ons op 'n manier nie eens kan uitkyk vir mekaar nie. Ok, so ons het om nou deurgegaan. Julle sien, ek trap net so op elkeen. Kom ek julle nommer 4. Julle die volgende ene is seker vir my die grootste ene. Wees versigtig vir die liberale teologie. Wees versigtig vir die liberale teologie. Soos wat humanisme toegeneem in die laaste 30 jaar, buiten die kerk het liberalisme toegeneem binnen die kerk. En ek gaan dit nou verduidelik. Sien, ons kweekskole is op universiteite. Nee? Universiteite is waar sekularisme begin het. Dis die moderne intelligentie, alle word daar opgelei, so sekularisme het daar begin. Atheïsme is volstoom by ons universiteit aan die gang, en dis aanvaardbaar, want dis mos hulle. Die probleem is net, meeste van ons kweekskole, 30, 40 jaar terug, was allemaal op die selfde campus. En raai wie betaal die docente sy salaris, wil enig iemand daar raai van? Die regering, nie die kerk nie. Ok, so met alle woorde, die gif, het in die studentese water beland 30 jaar terug. Daai gif van humanisme het in die studentese water beland. En hulle het dit gedrink. En die laaste 30 jaar is dit van die kansels af in baie kerke gepreek. En dis een geweldige probleem, want dit maak dat mense sulke dinge sê, soos weet julle wat, hier is nie eindelijk die woord van God nie, hier is eindelijk mense se woorde oor God, al dit gehoor. Ok, of, weet jy wat, eindelijk is hierdie meer een morele aanduiding van hoe ons moet lewe, en dis ok as jy nie, weet, heeltemaal, en dis ook om ons op lampale sien, dat een van ons grootste kerke in ons land, hulle kan nie een besluit neem, oor sekere sake nie, en die hoofrede daarvoor is, want hulle kan nie meer die Bybel gebruik nie, die laaste 30 jaar het hulle soveel gif in hulle water gekry, dat hulle is allemaal vergiftig, en hulle kan nie standpunt inneem, rondom sekere sake nie, omdat hulle nie hulle Bybel gebruik as die finale gesag, vir hulle levens nie. En julle, ek sê dit maar nou net, ons is nou by die vers, ek het dit nie gesoek nie, dit het vir my gesoek, ok. En ek het, ouwens, hier is dalk die een wat vir ons die grootste skade doen in ons geloof, want ek sit met 'n predikant, dis die volgende story, ek moet julle hierdie een vertel, en ek hou nie al van om name te noem, maar ek wil een naam noem, want dit is publieke kennis, en dit was in die Koran. So 2 of 3 jaar terug, was dalk 4 jaar terug, kon dalk 'n bietjie meer gewees het, het 'n vrou, een van die docente by Unisa, sy teologiese fakulteit, en dis in die Koran, Christina Landman, en sy het gesê, luister, dis beter dat jong paartjie saam bly en saam slaap, kom ons noem het nou so, terwille van die sensitiewe oor, voordat hulle trou, so dat hulle kan sien, of het vir hulle werk of nie. Die teologiese fakulteit, een van die professors by Unisa sê dit. En dit was in Unisa, jy kan het gaan soek, is nou nog op Unisa, is nie weggevat nie. Wat ek wil probeer wys is dat die humanisme het oorgespoel in die kerk, en dit het die teologie liberaal gemaakt, om te sê, anything goes. En vriende, dit maak dat ons geloof pap is, sonder slaankrag, en ons sukkel om vorentoe te gaan om mense uit te daag. Numeri 23 vers 19 sê, God is nie een mens dat hy sou lieg nie,
Een mens dat hy van gedagte sou verander nie, sou hy iets sê en het nie doen nie, iets beloof of het nie uitvoer nie. Hy bly altyd dieselfde. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Christus het nie liberaal geword nie. God het nie liberaal geword nie. Sy woorde staan vir ewig van geslag tot geslag. Ek kan nie, omdat ek sien die omgeving verander, die kerk se waardes en systeme verander nie. Amen. En vrienden, ek praat nou open met julle en is meer informatie gee en waarskuwing gee, maar ek dink ons moet hierop aandag gee om te sê, hoeveel van die goed is dalk in my lewe? Dit bring ons by die laaste ene. Dit bring ons by die laaste ene. En dit is, wees versigtig vir redding buite Christus. En op een manier het die liberale theologie ook vir ons hierdie ene voor en toe gebring, wat weer eens meer van een filosofie is, is een dwaalleer, maar het steek oorl sy kop uit, en waarop dit neerkom is, dat Jesus is nie die enigste weg nie. Nou, ek gaan nie hierdie predikant sy naam noem nie, maar is ook een ou met een doktersgraad, wat ek een dag gaan sien het, ek was baie opgewonde, want hulle is ook in een skoolsaal kerk gewees vir lang, en ek het die voorrecht gehad om by hom te sit, en ek het saam met hom middagete geëet, en hier is hierdie dokter, en hy was baie bekend, skryf boeke, en ek sit by hom, en ek kyk lekker saam met hom, en een aangename ou, regtig aangename ou, en hoe meer ek met hom praat, hoe meer kom ek agter, maar, jy weet, iewers sit ek nie lekker met hom nie. Maar ek wil hom nou nie, weet, hier is 'n ordentlike man, hy is 'n geleerde man, jy wil ons hom nou nie, wat is die Afrikaanse woord vir offend, affronteer, weet, oor eet en ek moet nog die kos klaar eet, en die kos kan lang swaarslik as jy hom nou affronteer. En op 'n stadium kom hy op hierdie ding van postmodernisme, en hy sê, luister, die tye het aanbeweeg, ouens, soos ons, wat konservatief is, gaan achterbly en gaan op 'n bestaan. En ek vraag vir hom, nou wat bedoel hy daarmee? Hy sê, nee, ons moet mense bedien op 'n manier dat hulle geheel en al, jy moet die gemeenskap bedien, jy moet die mense in hulle wyeer context bedien, ek vraag van, wat bedoel jy? Bedoel jy soos in buiten die kerk, buiten Christus? En hy sê, ja, en ek sê, maar wat van Johannes 14 vers 6, wat sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die vader toe behalwe deur my nie. En ek sê vir hom, want die Bybel leer toch duidelik, dat Jesus is die enigste weg na die vader toe, en hy sê vir my hierdie woorde, hy sê dit net so vir my, hy sê, Jesus is die enigste weg vir jou. Dis 'n man wat nou invloed het in die kerk, in ons omgewing. En ek wil vir julle sê wat gesê word daar buite. Want ons is hier in 'n konservatiewe agtergrond en ons word nie blootgestel aan hierdie goeters dalk nie. Maar ek wil vir jou net terugvat. Die oomblik as ek sê, maar Jesus is nie die enigste weg nie, maar ek hou vas aan Jesus, gaan ek ophou om die evangelie te verkondig. Ek gaan ophou. Hoekom sal ek die evangelie verkondig? As Jesus nie die enigste weg is nie, hoekom nie net iemand aanmoedig om, want dit is precies waarop dit neerkom, hoekom nie net mense aanmoedig om net goeie en mooie morele lewens te lewe en te sê, weet jy wat, jy glo nie in die Here nie, is fijn, lewe net mooi, lewe net goed, jy glo nie in die Here nie, dis ok, ga net aan met jou lewe, moet dit nie opmors nie, want die Here gaan allemaal red, skielik het ek nie nodig om die evangelie te verkondig, en die skrif maak het toch so duidelik, dat ons die evangelie van die Here Jesus moet verkondig. Nou, my tyd is om en ek wil graag afsluit met hierdie laaste gedagte. Vriende, al hierdie goed kom neer op een selfde gemene faktor. En dit is, ek en jy moet seker maak, niemand trek ons aandag van die Here Jesus af nie. Ons moet seker maak, dat die kruisdood van die Here Jesus, soos Paulus sê, ek het my onderneem, om met julle oor niks anders te praat, as oor die Here Jesus, en hom as gekruisigde nie. Ek en jy moet die kruisdood van die Here Jesus, dit moet vir ons belangrik wees. Die evangelie moet vir ons belangrik wees. My redding moet vir my belangrik wees. Ek moet seker maak, ek is vas in die Here Jesus, en vas in die woord van die Here. Anderste, gaan ek in een van die slagysters trap, en dit gaan my, maak het ek nie vir die Here kan werk nie, het gaan maak het ek vassteek en sê, ag, welkom ons lewe saam met die wêreld, ons doen dinge saam met die wêreld. En as gemeente mag ons nie daai rigting instap nie. Julle, hierdie was die vers wat ek vandag moes hanteer. Ek is bly ek het die voorreg gehad om dit te kon hanteer met julle. En ek hoop julle hoor my hart, dat as ons as kerk wil vasstaan in 'n tyd op die woord, moet ons weet, ons gaan moet vasstaan op die Here Jesus. En ons gaan ons monde moet oopmaak en te praat. Ons kan nie so stil wees oor hierdie waarheid wat ons het nie. Amen. Ken effensiaal hierso. Kom ons sluit die oor, dan bid ons saam. Vader, hierdie slagysters lees so open bloot en maar toch baie keer dan sien ons nie die invloed wat het het op ons nie. Ons sien nie die invloed wat het het op ons geloofslewe, op ons kinders en by ons werke en by ons instansies nie.
Maar Here, vanoggend wil ons kom bid dat U vir ons as gemeente sal bewaar, dat ons nauwgezet volgens U woord sal handel. Here, dat ons die kernwaarhede van ons geloof nie sal prys gee, omdat die omgeving en die kultuur bezig is om te verander nie. Kom vra Here vanoggend dat U die kruisdood van ons Here Jesus voor ons sal hou as 'n realiteit. En Here, dat ons sal verstaan hierdie evangelie wat ons verkondig, dat Christus gesterf het vir ons, die doodheid opgestaan het, en dat hy ons met U wil versoen. Het is ons boodskap dat ons dit nooit sal nalaat en vergeet nie. Ons kom pleit dit by U, Here, en ons bid dit in Jesus naam. Amen.